is dan iets van je hoofdvader in Ermelo. Dus die naweek en tijd om je geboorte te brengen, die naweek in Ermelo in de omgeving gebeur. Ons lekker vermaak in Ermelo hierdie naweek. Vrijdag aan, dit is nou vanavond, is daar een man strip, die klaagliedere van Dominee Tini Benadi. Dit is een strip wat geskryf is door Daniel Steinman en opgevoerd word door Frank Opperman. Dit word aangebied in die auditorium vanavond, vir die wat bietjie die kultuur wil voed. Dan saterdag is dit weer tyd vir die maandmark en die veiling op die Ermelo skougronde. Vir die Golf League Forever is dit die Gold Rush geboorte golfdag. Gaan skryf gerust in, afslaan tyd is 7:00, dis ons nou somer. Daar is eerlike pryse op die spel. Dan sondag is ons ook besig in Ermelo. Die hervormde gemeente Suid bied hulle kershangdiens aan. En daar gaan verskeie kore, onder andere Laerskool JJ's koor, wat al hoog groot prestasies bereik het. En ook die Hoofveld Jeugkoor gaan daar optree. Allemaal is welkom om dit by te woon, dit is by die gemeente self. En dan ook is daar, ons allemaal weer is baie droog, en daar word sondag by die Family Life Church, dis in de Breinstraat nummer 92, word daar biddag vir reen aangebied, en dis ook, dis interkerklik, allemaal is welkom om te kom saam bid vir reen, en ook vir die droogte gebreek te word. En dan is het weer November maand, en dis tyd vir die kankervereniging se November project, en ons wil al die manne uitdaag om op Kansas se website te gaan en te gaan inskryf vir die November projek en hulle snorre te groei vir die maand. Geniet die naweek, ons praat volgende week weer.